Hallo julle, vandag gaan ons 'n bietjie intensiewe forme bespreek. Nou wat is intensiewe forme? Mag jy dalk wonder? Wel, intensiewe forme is voorbeelde van byvoeglike naamwoorde. Nou net gou vinnig, byvoeglike naamwoorde vertel jou meer van die selfstandige naamwoord. Dit word gebruik om 'n sin trefkrag te gee en die taal op te kikker. Goed, kom ons kyk na 'n paar voorbeelde. Die man is doodmoeg na 'n lang dag se werk. My mond is kurkdroog. Ek kry vandag vuur warm. Nou wat hierdie woordjies eintlik beteken is dat die man baie moeg is vandag en dat my mond baie droog is en dat ek vandag eintlik baie warm kry. Reg, kom ons kyk na die verskil in die volgende sinne. Ek is al nat gesweet en smag na 'n koue koeldrank. In plaas van om dit te sê, kan ons eintlik sê ek is al papnat gesweet en smag na 'n yskoue koeldrank. Ek skrik myself wakker en duik vinnig onder die stoel voor my in. Kan ons eintlik sê ek skrik myself waawyd wakker en duik blitsvinnig onder die stoel voor my in. Reg, kom ons kyk na nog 'n paar voorbeelde. Kyk of jy reg kan raai. Baie vol is propvol. Baie kwaad is smoorkwaad. Baie krom is hoepelkrom. Kom ons kyk na nog 'n paar. Baie wit is spierwit. Baie hard is kliphard. En baie klein is piepklein. Reg, intensiewe forme is woorde wat jy lekker kan leer.